Goeiemôre julle. Ons kom dan vanoggend by die verf van die blomme. Nou die eerste ding wat ek wil sê is om te onthou dat hierdie 'n impressionistiese skildery is. Ons doen nie 'n blomstudie waar ons die absolute elke stukkie detail insit nie. Ons werk soos impressioniste gewerk het wat gesê het wel, as jy kyk na 'n impressionistiese skildery sal jy sien dat dikwels is 'n blom of 'n oog of 'n mond net 'n kwaststreepie. En tog draai die boodskap oor. Daar's tog genoeg inligting om vir die korrekte vorm dan te gee. So ons gaan dan begin by een van die pers een is, ons het gister gesê Liz in Crimson en Ultramarine, klein bietjie wit, dat hy net nie so baie donker is nie. Goed, daar het ek reeds nou bietjie vroeër vanoggend gedoen. Daai blom met 'n blaar in die agtergrond wat ons amper bietjie gaan verloor. Ons maak hom so bietjie donkerder selfs as hy daar is. Right, en dan die twee blare wat oor dit kom, jy kyk na die vorms, is heel wat ligter. Daar kom bietjie meer wit by. Dit is amper 'n pinkerige of 'n perserige pink. En met so min as moontlik kwashale, maar moenie wild werd nie, probeer tog om genoeg